Thank you.
Jesús. Thank you.
gaan vanochtend bij jullie geleentheid saam lees uit die woord van die Here en wel uit Psalm hoofstuk 8. Vir die koorleier met musiek, 'n Psalm van Dawid. Here, ons Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Hoe glansryk alles wat U in die hemelruim geplaas het. Kinders en suigelinge besing die magtige werk wat U tot stand gebring het. So word U teestanders, die vyande en braakvuriges tot swye gebring. As ek U hemel aanskou, die werk van U vingers, die maan en die sterre waaraan U 'n plek gegee het, wat is die mens dan dat U aan hom dink, die mensekind dat U na hom omsien? U het hom net 'n bietjie minder as 'n hemelse wese gemaak en hom met aansien en eer gekroon. U laat hom heers oor die werk van U hande. U het alles aan hom onderwerp, skape en beeste, alles selfs die diere in die veld, die voëls in die lug, die visse in die see, wat die oseane deurkruis. Here, ons Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Ons Vader wat in die hemel is, ja, ons wil ook aansluit by hierdie pragtige psalm, en ons wil ook meedoen aan die lofsang van die hele skepping, waarmee U naam en U eer besing word. Baie dankie Here, dat ons kan weet U is ons Vader, dat U elke dag vir ons die lig op die pad is, dat U elke dag ons sorg is, en dat ons elke dag met al ons omstandighede voor U aangesig kan kom. Here, ons is vanoggend hier by mekaar vir die begrafnis van ons ontslawe suster. Here, ons dank U ook vir haar lewe, en as 'n familiekring wil ons ook vandag die nagedagtenis kom herdenk van iemand wat lank tussen ons geleef het. Here, iemand wat in haar leeftyd vir 'n lang tyd U sorg en bewaring en bystand ervaar het. En so wil elkeen van ons ook in hierdie oggend kom, en ons wil ons afhanklikheid van U kom verklaar en vra Here, dat U as Vader ook oor ons die wag sal hou. Dat U ook in hierdie uur en oomblik van hartseer vir ons die Vader sal wees wat elke traan sal afdroog en wat die troos sal bring en wat die versekering sal bring dat hierdie lewe meer is as wat ons maar net met die fisiese oog kan aanskou. Ons bring aan U die eer in die naam van ons Here Jesus Christus, ons verlosser en ons saligmaker. Amen. Familie en vriende, so 30 jaar gelede ongeveer het ek en my huisgesin van Langstraat afgetrek na Graafstraat. Graafstraat nommer 8, reg langs die huis van Tannie Sep. In ander woorde, dit is al 'n lang tyd dat ons mekaar ken en van mekaar weet. En in die laaste tyd, al die laaste 6 maande het ons by die kerk in een groep gestig van mense wat bereid is om besoeke af te lê by alleenwonende bejaardes. En so het ek dan in die laaste 6 maande baie meer dikwels op 'n ander manier ook te make gekry met Tannie Sep. Haar dood was vir my heeltemal onverwags. Sy het maar die klagtes gehad van 'n 85-jarige mens, die normale klagtes wat enige bejaarde mens het. Maar ek het nie verwag dat ons so gauw om te maar graf sou staan. Dit
Dit het my nogal verbaas hoe dat sy alleen daar in haar huis kon bly, sy en haar dier. En as ek baie keer onverwags daar gekom het, het die honde natuurlijk 'n vreeslike kabaal opgeskom, waarvoor sy altyd verskoning gemaak het. Want ek het ook geweet, en ons weet allemaal, dat die honde eintlik maar vir haar net baie goed opgepas het. Sy het altyd die ou besoekie verwelkom, en vir my welkom laat voel, en altyd weer genooi, kom maar weer, kom kuier maar weer, nog 'n volgende keer. Maar net ek geweet, dat daar dalk nie weer 'n volgende keer sal wees nie. Die laaste keer wat ek haar besoek het, was ek by haar voordeur gewees, maar niemand het voordeur toe gekom. Moontlik was ek al reeds in die hospitaal gewees. Wie kon dink dat sy nie sou terugkom, dat dit die laaste keer sou wees, wat ons haar sou sien. Het is hartseer dat sy afgestorwe het, maar ek dink, eers familie, deel dit saam met my, dat ons dankbaar is, en alles wat gebeur het, het ons ook die dankbaarheid, dat sy nie lang lewe het, en dat die afsterwe vir haar eindelijk, eindelijk gauw plaas het vir die. 1937, tot die jaar 2022, 85 jaar lang. Waar het die meeste mense gery in die jaar 1937? Ek dink die gewone mense het almal maar nog met 'n perd of 'n donkie of 'n os gery. Dit was maar die voertuie gewees. Die huis wat ek bewoon, is van die Sofie. Of jy iemand verhaal, dat weet het van die afsterwe. Die huis waar ek woon, nadat ek daar by Tannie Sek weggetrek het, van langs Tannie Sofie, die gebouw, die ou gebouw wat daar gestaan het, het ek verstaan, was stalle gewees. So natuurlik is wat daar vandag by u en my huis, die motorhuis is, was dit dat daar een gebouw met stalle sou wees. In daar die tyd toe sy jong gewees het. As ons maar dink, as iemand in daar die tyd misschien Kaap toe sou gaan, hoe optocht het was, om in die Kaap te kom, terwyl ons vandag sal net veromlik, dink u dan, hy ons vaak toe, en een uur of twee later, is ons binnen die Kaap. In haar leeftijd, moes sy so baie dinge aan skuld, en daar so baie dinge verander. Een mens kan maar net een tydjie stil raak en gaan sit en dink aan 85 jaar van lewe. 85 jaar van sien hoe dat dinge rondom haar verander en nieuwe vorme aanneem. Vandag as ons haar 85 levensjare herdenk en daaroor een terugskou het, dan sal ek dit graag wil doen aan die hand van hierdie Psalm 8. En dan nie net vir haar alleen nie, maar ook vir u en my wat vandag hier in die huis van die Here by mekaar is. Ons wat nog die levenslig aanskou en wat nog elke dag vol in die lewe staan. Ons het Psalm 8 vandag as deel van ons Bybel. En normaalweg sal ons die Bybel opmaak en ons Psalm 8 lees. Maar in die tyd toe, die tyd van die Bybel, daai tyd toe hierdie Psalm geskryf is, was dit eintlik deel van, so ons moet sê, van die gesangboek gewees. Die mense het Psalm 8 gesing. Hulle het eintlik al die Psalms gesing. Soos wat ons die Halleluja liedere of die liedboek of vonk vir die jong mense, soos wat ons daardie liedere uit ons koppe uitken, en betek hier vir al, ek sê maar baie Frans, maar
as ek alleen in my voertuig ry, dan sing ek sommer van die Halleluja liedere. So het die mense hierdie liedere gesing. En ek sien in my verbeelding hoe dat mense in groepe op pad is in Jerusalem toe. Na die tempelstad van die Here toe. En dan het hulle hierdie psalms gesing, soos wat hulle gestap het, het hulle dit gesing. En was het vir hulle 'n geestelike geleentheid en 'n geestelike ervaring. En ek glo dat hierdie psalm heel waarskynlik vir hulle 'n baie gewilde psalm was. Hulle het nie alleen dit as 'n sangervaring ervaar nie, maar ook as 'n onderrig ervaar. Want Psalm 8 wil vir u en my en van die ou tyd af mense onderrig aangaande die Here. Om ons vertel wie is die Here en wat die Here van ons sê. As my Hebreëus nie so verhoes was nie, kon ek het miskien vandag vir u die Hebreëus gelees het of dan gesing het, maar nou ja, die is maar ons ontvangs. En het is ook prachtig om die mens kon aansluit met die mense van daar jare en jare en jare terug om te hoor hoe dat hulle die psalm in sy oorspronklike taal sing het. Nou, as ons na hierdie psalm kyk en ons kyk na die prachtige momente wat in hierdie psalm na vore die eerste gedeeltetjie gaan eintlik is maar net eintlik die inleiding wat vir ons sê hoe dat dit saam met musiek gaan. En dan sê hy in vers 3: Heere, onse Heere, hoe wonderbaar is die naam oor die hele aarde. Hoe glansryk alles wat in die hemelruim geplaas het. En dan gaan hy so aan en hy praat oor ja selfs die kinders. Die suigeling, hulle wat nog nooit eens geleentheid gehad het, dat iemand hulle lewe beïnvloed nie, ook hulle getuig van die glansrykheid van God. Daar die babietjie wat nog nie 'n woord kan praat nie, maar wat net geluidjies maak. Wanneer ons daarna kyk, dan sien ons die wonder, ons sien die glansrykheid van die skepping en die handewerke van ons God. Maar dan vriende, as ons hierdie psalm lees, kom ons dan by die gedeelte waar die Here oor die mens praat. En as ons aan die einde kom, dan sluit hierdie psalm weer af, ek weet nie of jy dit opgemerk het nie, met presies dieselfde woorde as waarmee dit begin het. Dit bring klaar vir ons by die vermoede dat dit by die psalm, al praat hierdie psalm oor die mens. En al hoor daar mooi dinge in die psalm wat die mense sê. Die psalm praat van hoe dat die Here ons 'n klein bietjie minder as die hemelse wese gemaak het. Hoe dat die Here ons met eer en met aansien bekroon het. Hoe dat die Here die mens in 'n heersersposisie plaas. Mooi dinge wat oor die mens gesê word. En daarom wanneer ons vandag by 'n geopende graf staan, al is dit die vergankelike liggaam van 'n 85-jarige mens, 'n mens van wie ons eintlik maar aanvaar dat die liggaam nou afgebreek is. Bring dit toch by ons 'n gewydheid. Een besondere oomblik. Want het is die lichaam van een mens wat die God bekroon is. Een lichaam waar we daar gesê word, wat is die mens dat u aan hom dink? Wat is die mens? Die mens is nie veel, maar dat u aan hom dink. Het jy opgemerk dat daar staan elke keer
Met ander woorde, aan die einde van die dag sien ons dat hierdie psalm vir ons leer dat dit God is wat die besondere waarde aan die mens verskaf. En ten diepste gaan dit vir ons om God. En daarom is dit so hartseer wanneer 'n mens sien hoe dat iemand sy rug op God draai. Die God wat die waarde en die aansien aan hom verskaf, dat so 'n persoon sy rug op God draai en dat hy met sy rug na God toe lewe. Baie keer dink ons aan so 'n persoon wat miskien hoë sporte in die lewe bereik het, wat in ons alledaagse lewe iemand van aansien is. 'n Persoon wat groot en belangrike dinge gedoen het, maar leef met sy rug na God toe. Dan kom die vraag, wat is die mens as God nie aan hom dink? Wat en waar sou daardie belangrike mens wees as God ophou om aan hom te dink? Die Bybel en die kerk, hierdie gebou, die kerk as liggaam van Christus, word vandag van baie kante af aangeval. So baie keer is daar mense wat die Bybel wil afskryf van alle hulle foute van met die uitsprake van die woord van God. Wat so maklik wil sê, maar hierdie woord, hierdie Bybel is maar net gelyk aan die Koran, is maar net gelyk aan die oosterse wysheidsliteratuur, die ou oosterse wysheidsliteratuur. En so word van die Bybel maar net 'n gewone boek gemaak. Vir ons as gelowiges, vriende, kinders van die Here, familie, vir ons as gelowiges is hierdie boek die woord van God. Is hierdie boek die boek wat vir ons leer oor die weë van God? Dit leer vir ons wie God is. Dit leer vir ons hoe God is. Dit leer vir ons van sy magtige dade, van sy liefde, van sy barmhartigheid. Dit vertel vir ons hoe dat God oor jou en my voel. Wat in God se binneste omgaan oor jou en my. Het vertel vir ons van een tyd in die heilsgeschiedenis, in die volheid van die tyd, toe die Seun van God na hierdie wêreld gekom het, om jou en my ongeregtighede op sy skouers te neem, en in ons plek aan die kruis te hang. Dit vertel vir ons van die uitnodiging wat na elkeen van ons toe kom, die uitnodiging wat vir ons sê, kom, kom en kom wees deel van die huisgesin van God. Die God wat aan jou dink. Maar vriende, dit vertel ook vir ons van die oordeel van God. Wanneer ek so met my rug na God toe lewe, dan skuif die fokus van die Bybel vanaf Psalm 8 na die boek Prediker. Die boek Prediker waar ons leer dat alles van net 'n gejaagde wind is. Dat alles wat net buite om God miskenning van God bereik, al sal ek die skatte van die aarde vir myself kan met mekaar maak, al sal ek die magtigste man op aarde wees, al sal mense hulle hande opsteek na my toe, al sal mense hulle oog op my rug en hulle verwagtinge in my stel,
alles kom tot niks. Dit sê die woord van God, is soos die wind wat daar buite waai. Die wind waai en hy gaan verby en dan is daar niks. Dan dink ons nie eens meer aan die wind wat gewaai het. Net soos wat die Bybel aangeval word, nie net vandag nie, maar vir jare en jare en jare al, net so word die kerk ook vandag en vir jare en jare en jare al aangeval. Die kerk het daar die fout. Vriende, moet nie vergeet nie, dit is die Here se kerk. Die kerk hier op Montetjie, vriende, met sy foute en al. Die kerk in ons land met sy foute en al, is die Here se kerk. En die Here slaan met 'n krom stok 'n reguit met ons gemeente, met al sy foute, met al sy tekortkominge, slaan die Here self sy reguit uit. Vriende, as jy terugdink aan die afgelope 2 eredienste wat hier in die kerk gehou is, die vorige 2 Sondae, dan onthou ek van 'n man wat op die kansel gestaan het en ek wil sê uitgeroep het dat as jy Jesus Christus nie in jou lewe het nie, dan kom alles vir jou tot niks. As jy sondag in die kerk sit, as jy gereeld goeie dinge doen, maar jy het Jesus Christus nie aanvaar nie, jy het Jesus Christus nie in jou lewe ingenooi nie, jy het nie jou lewe weggegee aan Jesus Christus nie, dan kom dit tot niks. Dan help dit jou niks. Ons moet by die Here Jesus uitkom op 'n manier dat ons sê, Here, nie hier is my dit en hier is my dat en hier is my daai nie. Here, hier is my hart. Ek gee my hart vir U. En wanneer die woord praat van jou hart, dan praat die woord van dit wat die samekoms van al jou mensies is. Jesus Christus vra van jou om jou hart vir hom te gee. En dan sal daar vir jou, soos die prediker van die kansel af gesê het, 'n nuwe lewe opgaan. 2 Sondae gelede was hierdie kerk en hierdie gemeente 'n boodskapper van God gewees. Is daar met die krom hoop van al ons foute in hierdie kerkgebou 'n reguit hout gesaam. 1 Sondag gelede, verlede Sondag, is die boodskap van bekering, omdraai, om vir die Here te lewe, so duidelik hier van die kansel af gebring. Maak 'n hartstogtelike oorgawe aan die Here. En bly dan weg. En bly dan by. Onthou dit. Bly dan weg. En bly dan by. Bly weg van die dinge van die wêreld af. Bly weg van daardie onfatsoenlike dinge in jou lewe af. Bly weg daarvan af. Bly weg van die dinge af wat nie van die Here is nie. Die dinge wat nie pas vir jou as 'n gelowige nie. Bly weg daarvan af. En so het die woord weer klink. Bly by die dinge van die Here. Bly by die dinge wat die woord van God vir ons leer. Bly by die dinge wat die kerk hier op Montetjie vir ons leer aangaande God. En die van julle wat elke oggend die WhatsApp kry, die boodskapies, moet ek vir ons hoor dat die gebed gaan om, Here,
neem oor in my lewe. Here, gee dat ek, wanneer ek met mense in aanraking kom, dat dit 'n vriendelike aanraking sal wees. Dat ek vir mense iets kan beteken. Jy hoor elke oggend, wanneer die leraar die boodskapie bring, staan die gebed van toewyding. Ons kom stewe van die gemeente, waar daarmee 'n boodskap van die Here. Wanneer ons so by die einde van die lewe kom, besef ons dit maar net weer. God is die skepper, hy is die onderhouer, en hy is die volleinde van die lewe van ons sosiale susters, wat ook die lewe van jou en my. Lang nadat ek en jy nie meer hier gaan wees nie, gaan God nog hier wees. En gaan God, wanneer al wat ons al vergeet het, nog steeds aan ons suster en aan jou en aan my dank. Dit is om God wat die lewe draai. Psalm 8 omgeef ons daai twee versies wat die psalm so omvat, van die begin tot die einde. Die wonder van God, die verwondering oor God, daaruit die mens wat aan hom toegeken word, en weer eens die verwondering oor die God wat dit aan ons toegeken het. Here, onse Here, hoe wonderbaar is die naam oor die hele aarde. Amen. Vriende, ons gaan luister na een lied wat gesing word. Ek gaan net ons kort gebed doen, en gaan ons luister na die lied. Vader in die hemel, hoe wonderbaarlik is dit nie dat ons deel kan wees van die huisgesin. Dat ons kan deel in die waarde wat U aan ons skenk. En dat alles wat ons doen, alles wat ons bereik, kan opgeneem word in die verheerliking van U naam. En ons vra dit ook van U, in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ons sien ons graag vir ons moeders blomme en bedoel het baie goed. En ek kan het nie vertel ons aan van ons liefde. So kom ek op een dag weer in ons moeders en besluit om het self van die maat te neem. Terwijl ek dan teer, voel ek hoe door in my steek. En dit sit in my gedagtes aan jou. Ja, vierke maande, stil alleen die aarde, sy sy daar sit, weet ek dat sy bid, en oor haar vader loop daar tranen. Besef ek, dat ek self skuldig is aan doorings wat seer maak.
Ek sien my brekelpunt op my velpers. Ek voel die pyn van selfverwyt. Soveel keer was ek kort af en onbeskof my daar, as sy my 'n vraag vra, terwyl ek haastig is of met baie dinge besig is. Baie maal het ek nagelaat om haar te skakel en te laat weet of ek veilig is. En nie daarna gedink dat sy my onrustig of my oproep. Soms is ek naby, maar ek het nie moeite gedoen om te gaan nie. Wanneer laas het ek haar laat voel dat sy vir my belangrik is. En vir sonder verrassingskuiertjie is ek ook nooit meer tyd nie. Ek hou vakansie, maar mooi gaan nooit saam. Sy kla nooit, maar beslis hoe sy die pyn van verlatenheid voel. So sien jy jouself in my verhaal. Dan is dit tyd om jy te sing. Wat onthou, ons stuur die rose met baie liefde. Al vergeet jy die prik van die dorings. Jy bring trane in haar oë, maar is die hart wat groei. Ek het toe 'n ryk rivier geneem, op die kaartjie geskryf en gewees is om verstaan. Vergewe my ma, hierdie rose het geen dorings aan. Ek het dit self afgehaal.
Thank you.